Okay. Ons is by Jongensfontein, maar ek moet julle sê dit is 'n baie baie lekker plek hier. Ek is nou nog altyd gewonder oor Jongensfontein, hoe dit is en so aan. Maar ja, is regtig lekker. Hulle het hierdie poele en so aan hier. En dan die lekker strand daarso is net mense daarso met so 'n halwe kuierplek restaurantjie daar. En dan die lekkerste karavaan staanplekke daar. Dis regtig baie nice. Ja, hier is ons gastehuis waar ons nou gaan slaap vanaand. Daar is ons fietsse. Ons het uiteindelik hier aangekom. Ek dink is omtrent so 4 uur. My boude is maar lekker seer, maar is eintlik nie so erg nie. Ons is toe bly ons het gerecharge daar op Stilbaai. So nou weet ons kan nou ons het dit daarom gemaak tot hier. Soos dit nie gedoen het, sou ons dit as vasgebrand het. Ek moet sê is nogals beplanning om al jou goedjies reg te kry, laat jou stoppe reg is. En die pad van Stilbaai af tot hier was maar besig met die karre. Soos julle kan sien is maar 'n besige plekkie, maar dit is baie nice. Okay, hier is ons nou. So nou gaan ons kyk hoe lyk ons kamer.